Goeiedag en baie welkom hierso by Figart Park se erediens. Kom ons maak die oë toe en dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike geleentheid wat ons het om uit die woord uit saam te lees. Soveel verskriklike mooi tekste wat in die woord staan, wat ons kan lees en daaroor kan nadink en kan interpreteer en dat U vir ons daardeur sommer klomp dinge in ons lewe kom leer, maar in besonder ook hoe om te leef. Wil U asseblief dan, wanneer ons vandag op so 'n manier bymekaar is, waar dit ook al mag wees, daar in ons sitkamer of enige ander plek, saam met mense, miskien alleen, dat U ook in besonder vandag met ons kom praat en vir ons 'n boodskap sal kom gee. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan volgens oor 2 tekste lees so in die begin. Die een kom uit Matteus 18 en dan die tweede gedeelte kom uit Hebreërs 4 uit. En die tema vir vandag gaan dan nou juis oor die woord van God. Nou, dis eintlik wonderlik dat in ons lewe, as ons bietjie daaroor dink oor ons lewe, dan leef ons en ons doen baie keer dinge, maar ons kom altyd maar daarna terug as gelowige mense om dit weer te meet aan God se woord. En vandag wil ek hê ons moet so klein bietjie dink oor die rol van God se woord in ons lewe en in besonder dan hoe ons dit ook gebruik in ons lewens. Nou in Matteus 18 vers 18 staan daar die volgende gedeelte. 18 tot 20, dan staan daar: Dit verseker ek julle, wat julle ook al op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly. En wat julle ook al op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Verder verseker ek julle, as 2 van julle op aarde oor enige saak saamstem en daaroor bid, sal my Vader wat in die hemel is, hulle dit laat kry, want waar 2 of 3 in my naam saam is, daar is ek by hulle. Nou, baie mense het al gevra, wat beteken hierdie teks dan? En vandag gaan ons ook so klein bietjie daarna kyk, so binne in die groter tema van God se woord in ons lewens ook dan. Die tweede teksgedeelte wat ons saam lees, kom uit Hebreërs 4, en dit is daarso van vers 12 af, vers 12 en 13, wat vir ons iets baie mooi oor God se woord sê. Nou in Efesiërs 6 hoor ons dat God se woord in die wapenrusting is God se woord die swaard. En hier in Hebreërs 4 staan die opskrif ook daarso, die woord as swaard. En hoor hoe mooi sê dit dan daar. Dit sê die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met 2 snykante en dring deur selfs tot die skeiding van die siel en gees, van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë, en aan hom moet ons rekenskap gee. Nou, as ons bietjie dink oor die Bybel en oor God se woord, dan sou ons kon sê dat ons het die Bybel. En dit is Christene se belangrikste boek wat ons het. Natuurlik as klomp ander boeke wat daar ook is, wat geskryf is oor Christendom, maar die belangrikste boek wat God vir ons gegee het, is hierdie spesiale Bybel, wat hy ook vir ons op 'n spesiale manier gegee het. Op 'n manier sou ons kon sê dat dit is 'n moeilike boek, want dit daag ons uit, ons moet dit probeer verstaan, ons moet daarmee werk. Mens kan ook aan die Bybel dink as die asemrowendste samevatting van diep geïnspireerde geskrifte. En ek is seker dat elkeen van ons het gedeeltes in die Bybel wat vir ons al diep geraak het, ook in ons lewens. Nou God praat deur die Bybel vir baie jare lank al met mense, nie net in vandag se tyd met ons nie, ook nie net in die verlede nie. Maar partykeer wanneer mense gedeeltes uit die Bybel uit aanhaal, dan dink ons so by onsself, dit kan net geen manier wees dat dit is wat God bedoel het deur daardie gedeelte nie. En daarom moet mens verantwoordelik met die Bybel werk. Die vraag is, of is dit regtig wat God bedoel deur daardie gedeelte? Nou partykeer is daar ook mense wat praat en dan sê hulle dat solank jy die Bybel net verkondig, dan is ek gelukkig met dit wat jy sê. Maar eintlik wat hulle baie keer bedoel is dat solank jy die Bybel verkondig soos wat ek dit wil hê, dan is ek gelukkig daarmee. Jy moet my weergawe verkondig.
Die realiteit is dat elkeen van ons het 'n geskiedenis in ons lewe, ons groot gemaak op 'n sekere manier, kom uit 'n sekere gemeente uit, het mense gehad wat met ons gepraat het, en dit alles het ons gevorm ook om God se woord te verstaan. En daarvan kan ons eenvoudig nie wegkom nie. Ons kan eintlik nie verby hierdie punt kom, dat daar sekere dinge in die Bybel is, wat ons ook eers moet verstaan, 'n sekere agtergrond van die Bybel, sodat ons die tekste van die Bybel beter kan verstaan nie. Daar's klomp kruisverwysings wat veral na die Ou Testament toe verwys, beelde wat gebruik word, en dit alles, wanneer ons dit verstaan, kom lig elke keer vir ons iets nuuts uit oor die teks wat ons dan ook weer lees. Nou, iemand het gesê dat wanneer ons probeer om te verstaan dat dit wat Jesus oor die Ou Testament geskrifte verstaan het, dan verstaan ons dikwels Jesus se woorde ook soveel beter. En dis miskien 'n belangrike ding. So, ek gaan so 'n bietjie soos wat ek praat en verduidelik ook, noem van die rabbies, maar moet asseblief nou nie verstaan en dink dat ek nou oor iets heeltemal anders praat, byvoorbeeld die Joodse geloof nie. Jesus self was immers rabbi genoem deur sy volgelinge. En ons kan eintlik baie by die rabbies leer, of die manier hoe hulle omgegaan het met die skrif ook, om te verstaan hoe ons moet werk in vandaagse tyd as gelowige Christene met die Bybel dan. Nou, die rabbies wat in Jesus se tyd geleef het ook probeer om die skrif te verstaan. En hulle rol in die gemeenskap was om dit dan te interpreteer en met mense te praat, hulle te help, saam met hulle te bid, en op die einde van die dag te besluit, wat is dit wat God vir hulle wil sê deur hierdie skrif? So rabbies was mense gewees wat moes interpreteer. Hulle was mense gewees wat ander mense moes probeer help verstaan wat dit is wat God wil sê deur hierdie teks. Maar dan kry ons hierdie belangrike ding, en dit is dan dat hulle mense moes help om te besluit of te verduidelik hoe hulle dit wat die skrif sê en vir ons leer, moes uitleef in hulle lewe. So die rabbi se begeerte was dan gewees om so na as moontlik te kom aan dit wat God bedoel het deur die skrif. En die bedoeling was nie net om hierdie woorde te verstaan of te interpreteer nie, maar in besonder om seker te maak dat dit word reg uitgeleef. So die aksie was altyd die doel op die einde van die dag gewees. En in vandaagse tyd met ons is dit ook so. Dit is ook ons doel om te sê, interpreteer ons die Bybel reg en leef ons dit reg uit, soos wat God wil hê, ons dit dan moet uitleef. So die skrif, wanneer ons daarmee werk, moet ons inspireer om te leef soos wat God wil hê, ons moet leef. Nou baie keer wanneer die rabbies dan met hulle studente gepraat het, en as die rabbi gedink het, hierdie student praat nie regtig waar die waarheid nie. Hy is eintlik ver van die punt af, en hy verstaan die skrif heeltemal verkeerd. Dan sê hy vir hom ietsie soos, jy het die Torah, dis die wet van God, jy het dit afgeskaf. Of wat eintlik beteken, jy het dit ongeldig gemaak, jy verstaan dit verkeerd. Maar as hierdie student dit reg verstaan, dan sal die rabbi vir hom ietsie sê soos, jy het die Torah of jy het die wet vervul. Jy is naby aan dit wat God daardeur bedoel. Jy verstaan dit reg. So daar was name gewees om sekere dinge dan toe te laat en om ander dinge dan te verbied. Met ander woorde wat hulle dan gesê het is, jy het dit oopgesluit, jy kan dit toelaat of jy moet dit toesluit. Jy verbied dit, dit mag nie gedoen word nie. Dis wat die skrif dan vir ons leer. En wanneer die rabbi dan vir sy studente op die ou einde van die dag die reg gegee het om dan self oop te sluit of toe te sluit en te interpreteer en met die skrif self te werk en dit uit te lê, dan sê hulle, hy het vir hom die sleutels van die koninkryk gegee. Met ander woorde, jy is nou gereed om dit self te mag doen en weer ander mense ook te mag leer. Nou hoor mooi wat sê Jesus dan eintlik vir sy volgelinge daar in Matteus 18 vers 18. Die teks wat ons gelees het, wat vir baie mense so soort van 'n vraag of 'n kopseer is. Wat kom sê Jesus hierdeur? Jesus sê, dit verseker ek julle, wat julle ook al op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly,
En wat julle ook al op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Wat verskriklik mooi hiervan is dat Jesus vir sy volgelinge sê, julle mag met die skrif werk, julle mag met die Bybel werk. Hy gee vir ons daardie autoriteit en ons mag dit lees en worstel daarmee en ons moet dit bespreek en daaroor bid en met mense praat, sodat ons kan uitkom by dit wat God vir ons deur die skrif wil sê. En die mooi ding van dit alles is, dat ons is nie alleen in hierdie proses nie. God self is by ons ook betrokke in hierdie hele proses. Al wil ons ook hoe graag sê dat al wat ons doen is om die Bybel te lees, kan ons eenvoudig nie daarvan af wegkom, dit wat ek vroeër ook gesê het, dat elkeen van ons het 'n geskiedenis nie. Elkeen van ons het gehoor hoe sekere dominees die skrif al vir ons uitgelê het in die gemeentes, die kerke waar ons was. Miskien het ons 'n ouma of 'n oupa of ouers gehad of vriende wat dit ook vir ons op 'n manier verduidelik het, sekere dinge oor die Bybel vir ons kom sê het en kom leer het. En dit alles het vir ons gevorm oor baie jare lank. En dit het 'n invloed op ons verstaan van die Bybel dan, van God se skrif. En dit is ook op die einde van die dag waarom ons dikwels saam, as ons in 'n Bybelstudiegroep is, of iewers anderster by mekaar, praat oor die Bybel, oor 'n spesifieke teks, dan kom daar soveel verskillende, wil ek amper sê, menings of opinies oor hierdie teksgedeelte uit. Of verskillende verklaringe is miskien 'n mooier woord om daaroor te praat. En dis nie noodwendig verkeerd nie, want dit is eenvoudig wat God vir ons op verskillende maniere dikwels ook hierdeur kom sê. Ek gaan net nou iets mooi ook daaroor verduidelik, oor hoe die rabbies dit verstaan het, as 'n mooi steen. Nou iemand met die naam van Anne Lamott het gesê, almal dink dat hulle opinie is die regte een. As hulle nie so gedink het nie, sou hulle eenvoudig 'n ander opinie gekry het. En is dit nie net ook waar, wanneer ons oor die skrif praat nie? Ons probeer daarmee werk om te kan sê, dat ons glo, ons is op hierdie oomblik die naaste aan die verstaan daarvan, wat God wil hê ons dit moet verstaan. Maar ons is ook oop om te sê, miskien beteken dit iets anderster, of kan ons ook iets anderster oor hierdie spesifieke teks dan weer leer. Nou in Handelinge 15 hoor ons hierdie baie mooi ding. As ons nou vir onsself sou vra, moet ons alleen daarmee worstel en werk? Is dit alleen ons verantwoordelikheid? Dan is die antwoord nee. God help ons hiermee. En in Handelinge 15 dan vergader die raad om te besluit, wat moet hulle nou maak met die nuwe Christene wat nie Jode is nie? Watter tipe van rituele en gebruike moet hulle nou nakom? Moet hulle byvoorbeeld besny word of sekere kosse eet, of wat moet hulle nou doen? Want ewe skielik is daar nie Jode wat ook nou gelowig word, wat ook Christene word. En dan staan daar in Handelinge 15 vers 28 die volgende gedeelte. Dit sê, die Heilige Gees en ons het besluit om geen verdere las op julle te lê as net hierdie noodsaaklike dinge nie. Die Heilige Gees en ons. Met ander woorde, hulle wat so naby aan Jesus geleef het, sê nie dat hulle die absolute finale antwoord om self te kan besluit nie. Hulle sê ook nie dat hulle as mense nie verantwoordelikheid moet neem nie. Maar wat hulle eintlik sê, is dat hulle erken dat met die Heilige Gees se leiding kan hulle 'n besluit neem, maar hulle bly ook nederig oor hulle eie mens wees. Ons besef dat die verhaal van die Bybel is ook ons verhaal vandag. God het dit ook vir ons gegee, en ons is ook daarbey ingesluit. Ons is ook geraak deur sonde. Die God van Abraham is ook ons God. Jesus Christus se kruisdood en opstanding beteken ook elkeen van ons se verlossing. Die Bybel het nog steeds waarde vir elkeen van ons se lewe. En ons sou kon sê, die Bybel is steeds lewend vir elkeen van ons. En God kom praat beslis ook vandag nog deur die Bybel met elkeen van ons. Die rabbies het gesê dat God se woord, en soos wat ons dit vandag dan ken, die Bybel,
is 'n steen met 70 hoeke, wat elke keer as mens daarna kyk en jy draai dit, dan sien jy iets anderster, uniek daarin raak, wat jy 'n vorige keer gemis het. En daarom moet mens die Bybel bly lees, weer en weer, oor en oor lees, want jy sal nooit tot 'n einde kom oor die verstaan van hierdie tekste nie. God sal weer en weer deur dieselfde teks vir jou iets nuuts kom wys, nuwe waarhede openbaar, dit nuut kom interpreteer, dit nuut van toepassing maak op ons lewe in die tyd waarin ons leef. Maar ons verantwoordelikheid is om te probeer seker maak dat dit is so naby aan die waarheid as wat God wil hê dit moet wees. So ons glo dat God was aan die werk gewees in die Bybelse tyd, maar hy is beslis ook nou steeds besig in ons tyd. Ons erken dat die Bybel is geïnspireer deur God, en ons erken dat die Heilige Gees was betrokke gewees by die mense wat hierdie geskrifte geskryf het baie jare gelede. Hy was betrokke by Paulus en Petrus in die tyd wat hulle geleef het, waarin die Nuwe Testament afgespeel het, 300-400 jaar nadat Jesus so opstanding plaasgevind het, by die mense wat gekies het om die 66 boeke dan bymekaar te sit as die kanon van die Bybel, soos wat ons dit vandag ook dan ken, en dan in besonder dat God ook vandag by elkeen van ons deur sy Heilige Gees betrokke is, wanneer ons ook die woord saam lees. God lei ons deur sy Heilige Gees. Maar nou is die vraag vir ons, wat maak ons dan met die Bybel? Gelowiges bewys hulle respek vir die Bybel of vir God se woord dan, wanneer ons bereid is om met hierdie teks die Bybel te werk en te worstel met die goeie dele en ook die moeilike dele en ook dan die dele wat ons partykeer wens dalk liewerster nie daar was nie. Die rabbies het ook 'n mooi beeld gehad om te verduidelik wat is dit as mens met hierdie teks dan worstel. En hulle het verwys na Genesis 32 waar Jakob met 'n engel geworstel het. En dan sê hulle hy het gestoei en hy het gesukkel en hy's uitgeput en op die ou einde van die dag is hy beseer. En wanneer hy daar wegstap, dan het hy mank geloop want sy been was beseer gewees in hierdie proses, het seer gekry. So wanneer mens regtig waar met die Bybel werk, dan is dit ook so dat ons amper vir onsself kan sê in die lig van hierdie beeld dat ons soms mank loop daarna. Maar party mense is nie bereid om daarmee te worstel nie. Hulle is nie bereid om met die teks van die Bybel om te gaan nie. En dan beteken dit nie juist veel vir hulle in hulle lewe nie. Iemand met die naam van Rob Bell het hierdie verskriklike mooi ding gesê. Hy sê, hy dink God weet wat hy met die Bybel doen. Miskien sou mens liewers kon sê, ons weet dat God weet wat hy met die Bybel doen. Maar 'n beter vraag is, of elkeen van ons weet wat ons met die Bybel doen. En dan sê hy, ja, ons mag daarmee omgaan. Ons mag dit oopsluit, en ons mag toesluit, en ons mag worstel, en ons loop partykeer mank op die einde van die dag daarna, want God het gepraat. Mag die woorde van die Bybel vir elkeen van ons waar wees, en mag ons hierdie teksgedeelte dan onthou uit Hebreërs 4 vers 12 tot 13, wat ek in die begin gelees het, maar ook meer vir ons wil afsluit. En dit sê, die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met 2 snykante. Dit dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot vir sy oë en aan hom moet ons rekenskap gee. Mag ons so omgaan met die woord dat dit ons lewens sal inspireer en dat ons daarvolgens sal leef en dat ons dan rekenskap met goeie vrymoedigheid aan God kan gee. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir u woord wat u vir ons gegee het. Dankie dat ons daarmee kan omgaan en dat ons as gelowiges in hierdie tyd die vrymoedigheid kan neem om dit te interpreteer, daarmee saam met ander gelowiges te worstel
En dan ook te vra, wat is dit wat U vir ons hierdeur wil kom sê, maar dat dit ons op so 'n manier aanraak, dat ons in besonder ook dan ons lewens volgens U woord kan leef. Wil U asseblief in besonder met ons dan wees in hierdie dag, maar ook in die week wat vir ons voorlê. Kom seën vir ons in hierdie week en hou vir ons elkeen vas daar waar ons mag gaan. Dankie vir U liefde en vir U genade en dat ons U kinders genoem mag word. Dit is 'n groot voorreg. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Mag elkeen van U 'n wonderlike dag verder hê en ook 'n mooi week wat vir U voorlê.